Goeiemôre gemeente en hartelijk welkom bij vanoggendse online erediens. Baie dankie dat u bij ons ingeskakel het en mag vanoggend weer eens een baie speciale ontmoeting wees. Net een vinnige afkondiging voordat ons begin. Volgende week, dit is nou 1 februari, begin ons met ons jeugdbediening. Gewoonlik begin ons met jeugdbediening saam met die skole, maar soos het u weet, is ons nie meer seker wanneer die skole oopmaak nie. So ons begin volgende week 1 februari met ons kinderbediening as ook met ons tienerbediening, met Rooitrein en met Tientriek. So indien u enige kinders het of tieners het, herinner hulle om wakker te wees en om oop te wees vir die materiaal wat ons gaan deel en ook die video's en die Zoom meetings wat ons gaan hê met die tieners. Met die absolute oortuiging dat Jesus dan nou ook vanochtend hier die eregas is en om vir ons te help om ons gedagtes op hom te rig en ons harte in te stel om van hom te ontvang. Kom ons bid saam. Here, wanneer ons vanochtend vir die tweede keer praat oor druk, vra ons dat u manier van hantering in ons harte sal kom plant. Dat ons reaksie op druk dieselfde manier, selfde sal wees as u reaksie op druk. En dat ons elke situasie waarin ons druk ervaar, dat ons dit kan verander, dat u dit kan verander in ons lewens na 'n geleentheid toe. 'n Situasie na 'n geleentheid waar ons stories, getuienisse kan vorm vir gesprekke waar ons kan sê God was daar. Want ons het ervaar hoe hy ons dra deur tye van druk. So Here, kom breek asseblief vanoggend weer eens die woord oop in ons harte. Kom verander ons. En as ons nou vanoggend dieper gaan in hierdie onderwerp, kom wys vir ons asseblief nuwe dinge, anders as verlede week, sodat ons as getransformeerde volgelinge van U kan weggaan. Ons bid in Jesus naam. Amen. So, vanoggend is dit ons tweede geleentheid om te fokus op druk. En ons spring dan nou vanoggend so 3 jaar later in Jesus se aardse bediening. Verlede week het ons gekyk na Jesus se tyd in die woestyn en ons het gesien hoe hy druk en spesifiek weens versoekings hanteer en deur dit gebreek het. Dinge soos gedetermineerdheid, gehoorsaamheid en 'n sekerheid oor sy eie identiteit is onder andere dinge wat hom gehelp het om deur te breek. En vandag daag ons dan nou aan die ander kant van sy bediening op. Ons kom by die einde van sy aardse bediening net voor die kruisverhaal en ons sien weer vir Jesus onder druk. Hy is weer eens onder druk, maar hierdie keer is dit nie weens versoekings nie. Hierdie keer is hy onder druk weens 'n groot lyding wat in die nabye toekoms op hom wag. In die nabye toekoms sou Jesus letterlik die druk van die wêreld op sy skouers neem en gedurende sy tyd in die tyd van Getsemane het hy al hierdie druk begin ervaar. Het dit al klaar op hom effek begin hê. 'n Druk wat ek nie kan beskryf nie. 'n Druk wat ons
verstande ter boven gaan. Dis die type druk wat Jesus al reeds in die tuin van Getsemane begin ervaar het. Kom ons lees dan nou hierdie verhaal van Jesus in die tuin van Getsemane saam. Lukas 22 vers 39 tot 46. Jesus het die stad verlaat en volgens gewoonte Olijfberg toe gegaan. En sy disciples het hom gevolg. Toe hy op 'n plek aankom, sê hy vir hulle, bid, dat julle nie in die versoeking kom nie. Hy het hom toe van hulle afgesonder, omtrent so ver soos wat 'n mens 'n klip kan gooi. Daar het hy gekniel en gebid, Vader, as U wil, neem toch hierdie lydingsbeker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. Die engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. Hy het in doodsangs geraak en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Toe hy van die gebed opstaan en by sy disippels kom, kry hy hulle aan die slaap, uitgeput van droefheid. Hy sê toe vir hulle, waarom slaap julle? Staan op en bid, sodat julle nie in die versoeking kom nie. Nou, stel jouself voor dat jy 'n paar uur van vryheid oor het. Dat jy in die laaste paar ure jouself bevind voordat jy veroordeel gaan word en een van die mees griesame Romeinse dode ooit gaan sterf. Wat sou deur die kop gaan? Waarmee sou u jouself besig hou in die laaste uur van u vryheid? Sou u miskien al die familie en vriende by mekaar roep, praat oor die dinge van die lewe, al die goeie tye en die slegte tye en 'n bietjie van 'n celebration hou? Sal jy miskien vir die laaste keer 'n stuitjie op die vuur gooi? Of dalk jy fiets neem en weer die hemel en aarde pas uittrap om vir die laaste keer die natuur skoon van die Overberg te sien? Wat sou jy doen? Wel, as ons teksgedeelte noukeurig lees, dan sien ons iets anderste. Ons lees hier dat Jesus iets helemaal anderste gedoen het. In ons teksgedeelte vind ons dat Jesus in sy laaste moment van vryheid geheel en al nie op homself ingestel was nie. Dat hy die tyd net voordat die Romeinse soldate hom in hegtenis geneem het, nie aan homself gedink het nie, maar aan sy disippels. Sy disippels by hom was in daardie oomblik vir hom die mees belangrike mense en hy was verskriklik besorg oor hulle. En die noodsaaklikheid van gebed is die ding waarop Jesus gefokus het. Dis die ding wat sy aandag geniet het. Al was hy onder die grootste druk denkbaar, was sy disippelse hantering van druk in hoër prioriteit as hy self. So Jesus' vermaning hier om te bid sonder ophou, kom dien ook vir ons vandag as 'n sterk motivering om te bid in tye wanneer ons swaar kry ervaar. Wanneer ons swaar kry dan nou weens druk wat op ons geplaas is ervaar. Dit klink nou miskien verskriklik eenvoudig, maar hoeveel keer gebeur dit nie dat druk insluip en ons verras nie? En dan bring druk al sy maatjies, al die gevolge van hierdie druk saam met hom. Dinge soos angstigheid, slaaploosheid,
irritasie en selfs senuweeagtigheid is al die dinge wat saam met druk of as gevolg van druk dan nou insluip in ons lewens in. Ek meen, Jesus was daarop gefokus om sy disippels wakker te maak en vir hulle paraat te maak. Ek meen, hoeveel keer het hy nie al gepraat en gesê dat van sy disippels hom gaan verloon nie. Ons kry vir Judas. Jesus het dit gesê voor die tyd. Ons kry vir Petrus. Jesus wat vir hom direk gesê het, maar Petrus, jy gaan vir my 3 keer verloon. En toch gebeur dit nog steeds. Die verwagte druk het onverwags opgedaag en het lyk my dat die disippels en baie keer ons ook, maar net nog steeds onder dit geknak het. Druk wat ons so dikwels onverwags ervaar. Julle, dis 'n groot werklikheid. Dis 'n groot werklikheid aangesien ons mens wees met al die foute in ons besluitneming en dan nou maar eintlik ons eie sinnigheid, dat dit ook 'n groot werklikheid is. En dan nog daarmee saam is ons as mense maar baie, baie broos. In ons teksgedeelte, aan die begin en aan die einde, sien ons dan dat Jesus sy disippels nie diskwalifiseer nie. Dat hy nie vir hulle wegjaag weens hulle tekortkoming nie. Nee, hy gaan nader. Hy wil hulle bystaan. Hy wil hulle motiveer. Hy het hulle hartlik aangemoedig met die woorde, bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Maar hoekom 2 keer? Hoekom sê Jesus hierdie woorde uitdruklik 2 keer vir sy disippels in hierdie teksgedeelte? Hoekom sê hy nie miskien die 2de keer, ek sien julle is nie nou lus vir bid nie, kom maar saam met my en bly net besig sodat julle net nie aan die slaap raak nie. Wel, Jesus moedig hulle 2 keer aan om te bid, want Jesus het geweet dat wanneer hulle toe en ons nou nie tyd spandeer in gebed nie, dat ons dan onsself onnodiglik regmaak om te misluk. Kom, ek probeer dit verduidelik om die voorbeeld van 'n groot, sterk man te gebruik. 'N sterk man wat absoluut geensins enige hulp van enige iemand wil aanvaar of ontvang nie. Het jy al ooit gesien dat 'n sterk man, miskien by een of ander plek soos die inkopiesentrum of by 'n plek waar hy iets groots moes koop, dat hy te veel moed gehad het, te veel vertroue gehad het in sy eie krag. Het jy al ooit so iets gesien? Hy dra dalk iets wat verskriklik swaars is en wanneer iemand aanbied om hom te help, sê hy baie vinnig, nee dankie, ek kan op my eie klaarkom. En dan gaan hy verder met die groot massa op sy skouers en so gaan het aan en aan, keer op keer, tot sy liggaam uiteindelik onder die gewig ingee. Geliefdes, moenie soos hierdie dwaase sterk man wees nie. Weet dat die druk gaan kom, en dit is 'n groot druk wat gaan kom, en dat jy nie hierdie druk, hierdie massiewe massa op jy skouers self hoef te dra nie. Jy hoef nie alleen reg te oor die weg te kom nie. Jesus se skouers is baie, baie breed.
Dis breed en hy wil hê dat ons behoeftes en dan spesifiek nou ons behoeftes weens druk in gebed na hom toe moet bring. Hy wil dit hê. Dis sy hartsbegeerte. En in ons teksgedeelte sien ons hoe Jesus erg klem plaas op druk. Maar ons sien dan ook iets anders. Ons sien dat hy nie net sy disippels aanmoedig om te bid nie. Ons sien ook dat Jesus self bid. Nou, indien Jesus gebid het in tye wat hy swaar gekry het, hoeveel te meer nie ons nie? Hoeveel te meer nie moet ons bid in die tye wat ons druk ervaar nie? Hy moedig ons daarom nie net aan om te bid in tye wat ons druk ervaar nie, maar in ons teksgedeelte kom wys hy ons, kom gee hy vir ons die antwoord, kom wys hy vir ons hoe om te bid in hierdie tye van druk. In ons gedeelte sê Jesus, sy antwoord is gebed. En wat vir my die meeste uitstaan, is Jesus se houding. Kyk 'n bietjie na Jesus se houding wanneer hy bid. Hy buig neer. Nou gemeente, hoeveel van ons buig nog neer in aanbidding? Hoeveel van ons gaan nog op ons knieë wanneer ons bid? Hy neem 'n posisie van absolute verootmoediging in. En hy wys sy hart vir sy Vader. Sy hele hart, sonder om iets weg te steek. Hy sê dit soos dit is. Jesus het geworstel in die tuin. Hy het groot druk ervaar aangesien hy 100% toegewyd was aan dit wat heilig is. Dit wat geregtig is en dit wat perfek is in die oë van sy Vader. Hy het geworstel want heiligheid was sy raamwerk en dit was die vertrekspunt en die dryfkrag van alles wat hy was en wat hy gedoen het. Elke gedagte, elke woord, elke daad, heilig, heilig, heilig. En hier bevind hy homself op sy knieë onder die druk van wêreldse onheiligheid, besig om deur gebed homself voor te berei om eens en vir altyd met hierdie onheiligheid, met hierdie druk weens die onheiligheid, om vir eens en vir altyd van dit ontslae te raak aan die kruis. Wat 'n groot liefde. Jesus, uniek en heilig, wat die knie buig in gebed vir die druk van die wêreld op sy skouers. Geliefdes, vertrou u vanoggend hierdie groot liefde van God? Vertrou u dit of is u dalk verblind weens die druk wat u tans ervaar? Dit is heeltemal moontlik. Dit is heeltemal moontlik om die goedheid en die liefde van God te mis, aangesien ons onsself blind staar aan die druk wat ons ervaar. Die druk kan self so groot wees dat ons die goedheid en die liefde van God begin bevraagteken. Maar vriende, in hierdie tyd wanneer ons druk ervaar, moet ons bid soos Jesus. Ons moet bid soos hy gesê het. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Ons kan dalk nie altyd verstaan waarom juis ons onder druk geplaas word nie. Maar ons behoort aan God.
En hierdie God is die God wat een naam het bo alle name. Ons kan maar op hom vertrou. Charles Spurgeon sê dit so mooi wanneer hy het saamvat en sê, wanneer jy nie God se hand kan sien nie, vertrou sy hart. God is vir u en by u. Vertrou op hom. Jesus het gekies om sy laaste vrye tyd op sy knieë deur te bring. Op sy knieë het hy vir die tyd wat voorlê voorberei. Op sy knieë het hy die verlossingsplan van God volledig ontvang. Op sy knieë het hy enige kans wat die teenstander dalk nog gestaan het van hom ontneem. En op sy knieë het hy vir ons, vir u en vir my in gedagte gehad. Behoort ons nie meer tyd op ons knieë deur te bring nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons deur die teks kon sien hoe u die posisie van oorwinning inneem op u knie. Hier ons vra dat u deur u gees ons sal weer sal aanmoedig, sal motiveer om ook meer tyd op ons knie te spandeer, want ons sien op ons knie is ons op die sterkste. Dankie dat ons kan weet dit wanneer ons bid. U nie net hoor nie, maar u werklik luister. Gaan asseblief saam met ons deur die week en help ons om te verdiep in ons geloof. Versterk ons waar ons kort kom. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.